Welkom terug bij Bewusteloos. Vanavond doen ons die bewuste koers. Jy lyk soos die president. Maar sê net van wat 'n land. Hierdie ryk soos spouta. Wat sê? Sê my maat. Lekker en jy nie? Is bietjie koel buite. Ja, is nie so koel nie. Gaan ga lekker uit. Wow. Kijk! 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 Jy hoop is op, hy lig, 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 lig. Jy daar is my hart gegooi as jylle sê lig. Jylle kyk, jylle nie so goed. Go! Amper toch wat ek sê hierdie is. 3, 2, 1, ek gaan kak wees, ek myself af. Nee, hierdie duimdruk is stop. Nice, slecht. Gooi nie, man, relax, jylle. Ek dit nie was my sien! Chris, ek het... Hy mag toe! Toe voor! Ek voel met ek! Ek voel met ek! Uiteindelijk! Yes! No way! No way! Wat gaat er aan? Oh, oh, oh! Hendrik is nog steeds bang. Ja, ek baie bang. Hy? Ek baie bang. Seker? Bang koud te kry. Kijk daar, daar wil ons baie klein. Ja, maar daar is baie water in een klein ballon. Ja, daar gaan die helft van my nat maak. Lille? Kijk, ja, kom my. Ek is bang vir hy. Oh, hy is vannig jylle, hy is vannig, pas op. Kom. Oh, sê jy. Pas op. Solid! Jullie moeten zeker glijden van. Solid!
Hy is nou langs jou gezicht. Koos! Sit op vir die een, sit op. Hy is mooi solid. Ek het barber verwag. Die goeie is op pad vol blom papa. Maar ek het gesê ek het 'n gewig so trek kon. En nog raak twee. Mag ek keer? Ek voel weer. Janke, jy weet ek is lief vir jou, nê? Jy lieg. Gooi nou nie dat. Dis wat het gedoen met word, John. Ek kom maar sê gou jy is lief vir my. Sally. Never hear that. Ek gaan myself opgooi, nê. Ja. Jy moet Bianca hier weer. Ja, ja. Jou spaks is op jou kop. Okay, nee. Ja. Jy gaan bal oor, weet of jy gaan aankry. Jy druk hom bietjie vir bietjie. Okay, go. Tip tip tip. Het moet op die zak hier nog steeds op mijn kop zijn. 3, 2, 1. Oké, ga daar, jullie kan maar weer. Okay, go. Ooh. Be song. Ons het nie gewen nie. Ons het nie gewen nie, dat hy steeg geland. Okay. Sokkas koppe. Okay, ons is onder eers. Go. Okay, maar go wat? Go. Okay. Dit was close. Hy moet my net nie trek. Stand up! Omika, stand up! Ja! Ah! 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 Ek het al met koue water gestort en dit was vanaand. Vanaand. Dankie julle. Dankie dat julle gekyk het. Ons laai op onder ons kan. Ons baie koud geweest vanaand. Dis middelwinter.
Sterkte, dankie julle kyk, dankie vir die views. Be safe, draai julle masker, kies, kry die jab, wat julle kan, en ja, geniet het, dankie vir julle. Tjep mooi. Be safe! Ons het nie gewen nie, ons het nie gewen nie, dat hy steeg geland. Okay.